Weer eens baie welkom, baie dankie dat jy ingeskakel het. Ek glo en vertrou dit gaan altyd goed met jy en dat die woord van God altyd vir jy belangrik is. Nou in vandag se video gaan ons kyk hoekom kan die dag en die uur van Jesus se koms nie bepaal word nie, en dis 'n belangrike vraag, want in die pre-trib kamp word geglo dat die wegraping 'n tekenlose gebeurtenis gaan wees en daarom kan niemand die dag en die uur bepaal nie. Maar ons moet gaan kyk wat die woord van die Here leer in konteks Matteus 24 vers 15 tot 22, dat daar gaan 'n verdrukking wees wat in die middel van die 7 jaar gaan plaasvind, nie van die begin van die 7 jaar nie, maar in die middel van die 7 jaar, en dan word dit verkort. Hierdie tydperk gaan verkort word, dit gaan onverwags ewe skielik plaasvind na die verdrukking wat verkort is, en daarom kan ons die dag en die uur nie bepaal nie, want die dag van die Here vind plaas na die groot verdrukking. Die dag van die Here is sy straf, en dit gaan nie voor die 7 jaar of tydens die eerste 3,5 jaar plaasvind nie. Ek gaan vir julle 'n paar videoklips speel van hierdie leraars wat hulle sê en leer, en ons gaan 'n bietjie beoordeel in die lig van die skrif. So kom ons gaan kyk daarna. Nou, die pre-trib lering glo dat die pre-trib rapture is die enigste siening wat reg is, omdat die dag en die uur glad nie bepaal kan word nie, omdat hierdie 'n tekenlose signless event is, sê hulle. Aan die ander oor, as die tekens wat die wegraping aandui nie, maar dit staan nêrens in die woord van die Here nie. Ons moet gaan kyk, wat het Jesus se disippels om gevra? Here, wat is die teken van die koms? Die disippels het nie gevra, wat is die teken van die wegraping en dan die wederkoms nie. Hulle het gevra, Here, wat is die teken van u wederkoms? En wat is die volëinding van die wêreld? Met ander woorde, hulle het nie eers verwys of gedink dat daar 'n pre-trib rapture kan wees nie, maar daar is nie een nie. Maar ons moet gaan kyk of dit werklik die geval is dat die pre-trib rapture korrek is, en dis hoekom die dag en die uur nie bepaal kan word nie. Is dit werklik so? Kom ons gaan luister na die eerste videoklip van 'n pre-trib leraar wat sy mening gee oor die tyd wat bepaal kan word deur mense wat glo dis na die verdrukking. But here's the thing. If the abomination of desolation takes place at the time that the sacrifice is taken away, and we already know that that is going to happen in the middle of the tribulation week of years, so 3.5 years in, he breaks the covenant with Israel, and he sets himself up in the temple as God, to be worshipped as God. That is the abomination of desolation. We can calculate the number of days that it will be until the second coming. So imminency is out. And if no one knows the day or the hour of the rapture, well, now you got a problem, because as soon as you hit the 3.5 year mark and the abomination of desolation takes place, now you've got 3.5 years where the scripture is faulty, because then now somebody will know, anyone that calculates the number will know the day or the hour, and so it doesn't work. Nou ja, hy sê dat wanneer die abomination of desolation plaasvind in die middel van die 7 jaar wat korrek is, dan kan jy presies 1260 dae aftel om te weet wanneer gaan die wederkoms plaasvind, of die wegraping. Maar dis baie duidelik dat hierdie man die verkorte groot verdrukking totaal buite rekening laat, en ons gaan nou kyk na daardie verkorte groot verdrukking. Hy sê dan is imminency out. Die wegraping is nie imminent nou nie, die pre-trib rapture nie. Daar bestaan nie so iets nie. Wanneer word die wederkoms of die wegvoering van die kerk imminent? Wanneer die abomination of desolation plaasvind en die groot verdrukking 'n aanvang neem, dan sal ons weet van daar af dat die wegraping, wanneer nadat die anti-kris geopenbaar is, nadat die great falling away plaasgevind het, dan kan ons aanvaar dit is imminent. Dan weet ons moet begin uitkyk, die dag en die uur van sy koms wat nie bepaal kan word nie, kan dan enige tyd plaasvind na hierdie gebeure. Maar kom ons gaan kyk na daardie skets van die laaste 7 jaar. Nou, het ek dit vinnig vir julle saamgestel, hoekom kan hierdie dae nie bepaal word nie? Jy moet onthou, in die begin van die 7 jaar is dit die versluiting van die verbond, dan is dit die begin van smarte, vir 3,5 jaar lank. Dis waar al hierdie oorloë, gerugte van oorloë, pestiektes, dood en so meer honger, alles gaan plaasvind.
Dan in die middel van die 7 jaar sal die antichrist geopenbaar word en die abomination of desolation vind hier plaas. Dan sê Jesus, dan sal daar 'n groot verdrukking wees. Hy het nie gesê, hier gaan 'n groot verdrukking wees nie. Hy het gesê, na hierdie gebeure in die middel van die 7 jaar. En dan sal die 6de seël oopmaak. Onthou, hier is die eerste 4 seëls, dan is dit die 5de seël, die martelare, en dan die 6de seël is dit natuurlik die kosmiese tekens wat plaasvind, en dan sal die Here Jesus sy verskyning maak in die hemelruim met groot krag en heerlikheid. Nou kom ons kyk vandag na die verkorte groot verdrukking. Aanvanklik 3,5 jaar lank tot aan die einde van die 7 jaar. Maar die Here het dit besluit, dit sal verkort word tot by die oopmaak van die 6de seël. Dis hierdie periode wat aan niemand bekend is hoe dit lank dit gaan wees nie, en daarom is dit kan niemand daardie dag en die uur bepaal van die dag van die Here nie. Die dag van die Here vind plaas aan die einde by die wraak van God, en dan natuurlik voor die wraak sal die harpatsou van die kerk plaasvind. Kom ons gaan kyk na 'n videoklip waarin hierdie leraar verduidelik dat midtrippers en posttrippers kan so maklik die dag bepaal as hulle maar net aftel. Kom ons gaan kyk. In his most ambiguous, unambiguous statement, found in Matthew 24, verse 36, which is his most comprehensive teaching in Matthew 24 concerning end-time events. He says, no man knows the day nor the hour of the coming of Christ. So I think we would all agree, no one knows, not the angels in heaven, even Jesus limited him. He chose to limit himself with regard to that particular information. Nobody knows. Harold Camping didn't know. William Miller in 1844 didn't know. John Hagee doesn't know. Jonathan Cahn doesn't know. Nobody knows. So let's be clear about that. Nobody knows. Now, having said that, we know this, that in the book of Daniel, in Daniel chapter 9, we know that there is going to be a signing of a peace covenant. And that covenant will begin the final 2,520 days, 7 biblical years on the Jewish calendar, 360 days in the year. That will be the tribulation period. Okay? Now, nobody really wants to argue, nobody really argues that point. You read about it in Revelation 6 through 19. The only people that argue that point are the ones who refuse to accept the fact that Daniel wrote 2,500 years ago. They try to bring that into the first century when we know that that's totally wrong. Now, having said that, the tribulation is that 7-year period. Now, if you are a mid-trib person and you think that the church is going to go through the first 3.5 years of the tribulation, then just listen to this. What Jesus said in Matthew 24, verse 42, Matthew 25:11, Matthew 25:13 was watch. Watch what? Watch for his coming. Can I tell you that the only people that are watching for the coming of Jesus are the pre-trib rapture people? That's right. Everybody else is looking for the start of the tribulation. They're looking for the Antichrist. They're terrified of the mark of the beast. Exactly what Jesus said don't do. Don't get your focus off on these other things. Watch for me. I'm the key to this. So here's my point. If you're a mid-trib guy and you're here and you're alive and you see this peace covenant signed, all you got to do is count 1,260 days and you know the day of the coming of Jesus. You say, well, yeah, but it says the day nor the hour. It's what it does. It says no man knows the day nor the hour. You would know That's that. right. Now, if you're a post-trib guy know or also. you're a pre-wrath guy or you are whatever, count the day. Dit is baie duidelik dat hierdie mense nie verstaan wat is die verkorte groot verdrukking en wat is die kosmiese tekens wat plaasvind na die verdrukking, wat natuurlik die koms van Jesus gaan aandui nie. Maar die belangrike ding is, ons fokus moet op Christus wees. Wanneer dit ook al mag plaasvind, ons moet altyd ons oë gefestig hou op hom wat gaan kom, en dit is die blessed hope wanneer die Here gaan verskyn. Maar vir die pre-trib rapture leraars is daar net een wiel, en dit is voor die groot verdrukking, voor die 7 jaar, en daarom gaan dit onverwags en niemand gaan daai dag en uur bepaal nie. Nou ja, dit is korrek, niemand ken die dag en die uur van sy koms nie, Matteus 24:36, en dat die 7 jaar verdrukking, hulle noem die 7 jaar verdrukking, die woord sê, dis die laaste week van Daniel, want die 7 jaar is nie verdrukking in totaliteit nie, die groot verdrukking is maar begin in die middel van die 7 jaar, en dan word het ook verkort, is ook nie eens 'n volle 3,5 jaar lank nie. En dan sê hy,
dat ons moet waak en uitkyk vir die koms van die Here, en net die pre-trib mense kyk uit vir sy koms. Die ander kyk wat gaan gebeur in die verdrukking of die 7 jaar. Maar wat het die disippels van Jesus gevra op die Olyfberg, wat natuurlik die apostels geword het, die skrywers van die hele Nuwe Testament feitelik? Hulle vra vir hom, Here, wat is die teken van u koms? Hulle praat nie van die wegraping nie, hulle praat van die wederkoms, en wanneer hy ons gaan kom haal, en die einde van die tyd, en wat gaan gebeur in die volleinding van die wêreld. As daar nie tekens gegee is nie, dan hoekom moet ons nou uitkyk vir die tekens? Jesus het juis hierdie tekens gegee, dat ek en jy kan weet hoe naby is sy koms. Maar ons sal nooit die dag en die uur kan bepaal nie, want dit gaan skielik na die groot verdrukking, wanneer die son verduister word, die maan soos bloed, dan al hierdie kosmiese tekens plaasvind, dan gaan die Here kom uit die hemel met groot krag en heerlikheid. Nou, ons gaan kyk na daai skrifgedeelte net nou. Maar hy sê die mid-trib, die post-trib en die pre-ref kan die dag bepaal as jy maar net dit aftel. Nou, hy vergeet, daar's 'n verkorte groot verdrukking. Kom ons gaan kyk na daai skets. Nou ja, hier is die skets van die laaste 7 jaar. Ons weet natuurlik in die begin is dit die covenant wat plaasvind, en dan weet ons aan die einde van die 7 jaar sal die slag van Armageddon plaasvind. Dis presies 7 jaar lank, 2520 dae. Maar nou ja, hier kom die middel van die 7 jaar, en dit is wanneer die abomination of desolation gaan plaasvind, hier waar die antichrist openbaar word. Hy gaan die tempel ontheilig, en dan sal daar 'n groot verdrukking begin. En hierdie groot verdrukking kan nie bepaal word nie, want dit word verkort by die 6de seël. Maar ons gaan later kyk na 'n paar skrifgedeeltes daaroor. Kom ons gaan kyk na die view van die verskillende sienings. Ons begin met die pre-trib rapture. Hulle glo dat hierdie periode natuurlik dan nou 7 jaar lank is, van wraak van God tot by die wederkoms, en hulle sê dis hierdie tydperk hier. En natuurlik sê hulle dit moet plaasvind. Natuurlik hier, dis 'n geheime wegraping wat gaan plaasvind. Dit gaan onverwags wees, niemand gaan dit eers weet nie, dat as dit plaasvind, geen net sien mense het verdwyn, en so meer. Die Bybel leer vir ons niks van 'n pre-trib of 'n geheime wegraping nie. Maar dit gaan wel plaasvind na die groot verdrukking by die wederkoms van Christus. En dit is baie, baie belangrik om daardie konteks reg te verstaan. Kom ons gaan kyk na 'n paar skrifgedeeltes. Nou, in Matteus 24 vers 15 sê Jesus, wanneer julle dan die gruwel van die verwoesting, waarvan gespreek is deur die profeet Daniël sien staan in die heiligdom, laat hy wat lees oplet. Nou, as jy Daniël 11:31 en Daniël 9:27 lees, dan sien jy presies dat Daniël verduidelik dat die tempel ontheilig gaan word. Hy gaan 'n gruwel in die tempel oprig, en dit is die antichrist wat in die tempel gaan sit en voorgee dat hy God is. Maar dan gaan Jesus aan en hy sê vir die disippels, dan moet die wat waak, die wat in Judea is, na die berge vlug. Wie op die dak is, moet nie afkom om iets uit sy huis weg te neem nie, en wie op die land is, moet nie omdraai om sy klere weg te neem nie. Nou hierdie vlug wat plaasvind word ook beskryf in Openbaring 12 vers 6, waar die vrou wat vlug na die woestyn, en waar God vir haar 'n plek voorberei het, 1260 dae lank. Nou, baie mense sal sê, nee, die Here het nou met die Jode gepraat, die Joodse volk. Hier het hy met hulle gepraat, hulle wat vlug. Maar ons moet onthou, die kerk van Jesus Christus, daar gaan Christene wees, tydens hierdie laaste 7 jaar, miljoene van hulle. En die Here sê, en hy waarsku, hy sê, want dan sal daar 'n groot verdrukking. Groot verdrukking kan vertaal word met groot vervolging. Dis nie God se wraak oor hulle nie, dit is die vervolging oor hulle wat hom liefhet. Hy sê wat daar nooit van die begin van die wêreld af was en nooit weer sal wees nie. En as daardie dae nie verkort word nie, watter dae? Die dae van die groot verdrukking. Sou geen vlees gered word, maar ter wille van die uitverkorenes sal daardie dae verkort word. Nie verkort was nie, verkort word. In ander woorde, dit gaan verkort word as die Here gaan kom, en niemand gaan weet met hoeveel dae dit verkort word nie. Die Here praat hier met sy kerk, met sy kinders, en dit kan Jode insluit. Maar onthou, die ortodokse Jood vandag verwerp Jesus Christus, en hulle gaan absoluut die antichrist aanvaar, en hulle gaan vlug in die groot verdrukking, want hulle tempel word nou ontheilig. Maar hulle word nie vervolg omdat hulle Jesus Christus ken nie.
Hulle word vervolg omdat hulle die Joodse volk is. Aan die einde van die 7 jaar, dan sal die Joodse volk gered word, sê die Here wanneer hy sy voete op die Olyfberg gaan neersit. Dis natuurlik aan die einde van die 7 jaar periode. Maar hierdie tydperk van groot verdrukking, grootliks, is die kerk van Jesus Christus en daardie dag word verkort. En daarom sal ons nie die dag en die uur van sy koms kan weet nie. Nou goed, kom ons gaan kyk na die skrifgedeelte in die Nuwe Lewende Vertaling. Hy sê dit sal 'n tyd van groot verdrukking wees, erger as enigiets wat die wêreld ooit beleef het of hierna sal beleef. Om die waarheid te sê, as God nie ingryp, luister mooi wat sê hy, as God nie ingryp en daardie tyd van swaar kry verkort nie, sal niemand dit oorleef nie. Maar terwille van sy uitverkore mense sal dit wel verkort word. Die Here gaan nie die verdrukking verkort terwille van die Joodse volk nie. Hulle gaan dwarsdeur tot aan die einde van die 7 jaar en selfs tot 1335. Hy sê salig is dit wat daardie tyd bereik van 1335 dae. So, kom ons gaan kyk wat sê die skrif in die boek van 1 van Tessalonisense. En hier praat Paulus nou met die kerk, luister baie mooi. God is inderdaad regverdig, hy sal julle verdrukkers met verdrukking terugbetaal, hy sal rus gee aan julle wat verdruk word, en ook aan ons. Nou wie is ons? Die kerk. Dit sal gebeur wanneer die Here Jesus met sy magtige engele van die hemel verskyn, luister mooi, in 'n vlammende vuur sal hy die mense straf wat God nie ken nie, dit is hulle wat hulle nie gesteer het aan die goeie nuus van ons Here Jesus nie. Hulle sal met ewige vernietiging gestraf word, weg van die Here se teenwoordigheid en sy heerlike mag. Op daardie dag kom hy om verheerlik te word deur die wat aan hom behoort en om bewonder te word deur almal wat tot geloof gekom het, ook deur julle, want julle het ons getuies geglo. Wanneer gaan die Here die wêreld straf? Nie in die begin van die 7 jaar nie. Dan begin die begin van smarte, die Israel bou sy tempel, die Antichrist gaan regeer vir 3,5 jaar. Hoekom sal die Here dan almal straf, terwyl hy eers hierdie goed moet toelaat, wat moet gebeur nie? Hierdie vlammende vuur, wanneer God gaan kom met sy engel, gaan na die groot verdrukking wees, die verkorte groot verdrukking. En hy sê, julle wat verdruk word, kinders van die Here, Tessalonisense kerkmense. Hy sê, dit geld vir ons, dit praat eintlik van die laaste dae mense, want dan sal hy kom om te oordeel, en dit vind plaas na die groot verdrukking. Goed, kom ons gaan kyk vandag na die skets van die laaste 7 jaar, en nou wil ek vir jou 'n verduideliking gee. Hier is die abomination of desolation, soos ek reeds gesê het, dis die begin van smarte. Dan sal die ontheiliging van die tempel plaasvind, die groot verdrukking neem aanvang, en dan sal die 6de seël oopmaak, en dan sal die wraak van God begin. Maar goed, en dan natuurlik die slag van Armageddon na daai tydperk. Nou, die secret rapture, soos die pretrip sê, hulle moet plaasvind voor die 7 jaar, wat nie gaan gebeur nie. Maar as jy midtrip is, dan kan jy presies aftel, dan is dit 1260 dae, dan weet jy dis die midtrip. Dit kan nie gebeur nie. Die midtrip is nie in die Bybel nie, dis onskriftuurlik. Die pre-rapture is natuurlik die mees korrekte, hy is korrek. Want is hier waar die kosmiese tekens plaasvind, en dan sal die Here sy kerk haar pad sou uitgevaar voor hierdie wraakoordele van die Here. En natuurlik die laaste ene is natuurlik die post-trib, wat glo dat dit aan die einde van die 7 jaar gaan plaasvind. Die probleem hier egter is dat al die kinders van die Here gaan deur die wraak van God gaan. En dit is nie wat die skrif leer nie. Die post-trib is vir my ook nie korrek nie, want dit kan nie plaasvind op die laaste dag, en dan sal die Here almal wat deur die wraak gegaan het, God gaan nie sy kinders deur die wraak stuur nie, hy gaan hulle kom wegvat voor die wraak van God begin. En daarom moet ons onthou, daar's 'n verkorte groot verdrukking. He will cut it short. Met ander woorde, sy kinders gaan weggevat word voordat die wraak van God gaan plaasvind. En dit is tog baie, baie duidelik. Ons kan nie as jy die skrifte in konteks gaan lees, sal jy baie duidelik sien dat die wegvoering van die kerk na die groot verdrukking wat verkort gaan word, sal plaasvind, en dan sal die harpatsou plaasvind, en dan sal die wraak van God dan kom.
Goed, jy kan dit lees in Matteus 24:22 en dit is hier waar die verkorte groot verdrukking dan beëindig word en die wederkoms van die Here plaasvind, naamlik die harpazo, en dit is baie belangrik. Nou goed, ek gaan afsluit. Niemand weet hoe lank die verkorte groot verdrukking is nie, daarom sal Jesus skielik kom in groot krag en heerlikheid na die verdrukking van daardie dae, en niemand sal die dag en die uur weet van sy koms nie. Dit sal onverwags, skielik, soos 'n dief in die nag plaasvind. Mag die Here ons seën tot 'n volgende keer. Totsiens.